Verheerlik God met jou min. Een van die helde wat my aangegryp het destyds is Superman. Nou nie net die flieks nie, maar die persoon wat dit in die werklike lewe vertolk het, naamlik Christopher Reeve. Hy het van 'n perd afgeval en in die ongeluk is hy so verlam dat hy sy linker wysvinger eers na 'n lang tyd kon beweeg en die res van sy liggaam was heeltemal verlam. Maar dis nie waar dit geëindig het nie. Hy het aan die einde van die dag het hy opgetree in films, hy was 'n regisseur van films en het oral opgetree vir stamselnavorsing. Hy is in 2004 oorlede, maar sy lewe is vir my 'n getuienis van wat jy kan doen met die min wat jy oor het. En so baie keer dink ons moet baie hê, baie geld, baie geleenthede, baie drome om God te verheerlik, maar dis nie nodig nie. In die Bybel word vertel van die gelykenis van die talente, waar die eienaar vir sy slawe talente of talente gee om mee te woeker. En dan sê hy vir die een met die min talent waarmee die gewoeker het en dit meer gemaak het. In Matteus 25 vers 21. Mooi so, jy's 'n goeie en getroue slaaf. Oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Kom in en deel in my vreugde. Die gedagte is, werk met dit wat jy reeds het. Begin met die min, want daardeur verheerlik jy God alreeds en so kan dit groei tot meer verantwoordelikheid en meer geleenthede wat daaruit voortvloei. Maar moenie kyk na die groot goed om dit eers te hê nie. Begin eers by dit wat jy reeds het, die talent wat God reeds vir jou gegee het. Leef geïnspireerd.